So nie. En as ons weer kan terugkom by XAG wat tyd wil bespaar vir die boer. Jy het nou klaar gesê as iets breek, dan is dat die maintenance skiet al klaar daarso. As ek nou regtig aangejaag het en ek vlieg in 'n muur vas en ons groter goed wat breek. Het julle parte? Hoe vinnig kan daai parte by my uitkom? Vat my so deur. Ja. So dis die ding van drones, né? Wat opgaan, moet afkom. Daar's altyd 'n issuetjie met 'n blade of 'n tak wat geklip is of 'n, jy weet so, en as daar 'n ernstige ongeluk is met 'n drone, dis geen probleem nie. Ons kan van die parte wat ons nou in die warehouse is, 10 drones basies opbou van scratch af. Jy weet so, die idee is dat daar altyd genoeg parte is om basies 'n hele drone van voor af basies op te stel. So dis nie asof, jy weet, ek het nou 'n ding wat breek en nou sê ek vir julle, hoorie Hugo, ek het moeilikheid, julle sê ons bestel uit China uit en wag 3 maande. Nee, julle het dit klaar in Suid-Afrika. Julle ship hom vir my binne die volgende paar dae. Absoluut reg. Ek meen, ek glo vas dat as ons 'n drone besigheid in Suid-Afrika het, dan moet ons die produk kan ondersteun. Dit is ook hoekom ons nie as 'n company na verskillende ander maniere kyk om besigheid te doen nie. Ons besigheid is drones. En daarmee saam kom die ondersteuning en die parte van die drones. Ondersteuning en die parte van die Ja, so daar drones, moet ja. genoeg batterye wees, daar moet genoeg parte wees en dan moet natuurlik, belangrik genoeg, genoeg drones wees. So wanneer ons van China af parte inbring, hoofsaaklik kom dit saam met die skip. Jy weet so, die batterye en die drones, al die groot goed word in containers gelaai en vervoer. Dit vat 'n paar maande. So ons werk 6 maande vooruit in terme van wat ons forecast vir Suid-Afrika. Maar parte is gelukkig klein. Dis nie moeilik om te kry nie. So hierdie kan jy nou op 'n vliegtuig sit en jy kan dit met die vliegtuig inbring. Jy weet so, dit is nie 'n issue nie.